Goeiedag en welkom in die oordenking. Het is my verskriklik lekker om hierdie week saam met jou te kuier en na hierdie tekst te kyk oor Jesus se eerste preek. Nou gister het ons gekyk hoe Jesus vir ons sê, ons moet grense afbreek, ons moet mure afbreek en God se gees werk ver oor grense. En ek hoop regtig nie, jy het jou huis se muur gaan afbreek en vandag is jy kwaad, want hoor wat gebeur in hierdie tekst verder ook. Lukas 4 vers 28. Almal in die sinagoge was woedend toe hulle hierdie dinge hoor. Hulle het opgespring, hom uit die dorp uitgejaag en hom gebring tot op die rand van die berg waarop hulle dorp gebouw was, om hom van die kraans af te gooi. Maar Jesus het tussen hulle deurgeloop en weggegaan. Soms lei die gees ons om dinge te doen wat ons populair maak of onpopulair maak, soos Jesus. Jesus het baie keer dinge gedoen en mense was nie so lief om nie. En hier wees jy vir hulle, julle moet grense gaan afbreek en julle moet die gees met ander mense deel en van hulle het kwaad geword. Van hulle het om gejaag tot op die grens van 'n berg en wou hom daar afgooi en Jesus het tussen hulle deurgeloop en weggegaan. Nou in watter groep bevind jy jouself vandag? Is jy opgewonde oor die werking van die Heilige Gees binnen in jou? Of is jy vies? Is jy bietjie ontsteld en sê maar, hoekom moet ek hierdie dinge gaan doen? Hoekom moet ek nou dinge in my lewe verander? In watter groep bevind jy jouself tans? Is jy kwaad oor die dinge wat jy hoor en lees? Of raak jy opgewonde oor die gees wat binnen jou kan werk en hierdie wêreld kan verander en dinge beter kan maak? Kom ons bid saam. Hemelse Vader, help ons dat ons kan sien in watter groep ons onsself bevind. Dat wanneer ons kwaad is en woedend is en ongemaklik is oor hierdie woorde wat ons hoor, hierdie skrif wat ons lees, dat U ons harte sal sag maak en vir ons die waarheid sal wys en wys waar moet ons gaan en hoe ons hierdie dinge moet hanteer. En waar ons opgewonde raak oor U woord en oor U skrif en die gees wat binnen ons werk, dat ons ook die vrymoedigheid het om uit te gaan en oor grense tussen nasies in te gaan en mense te gaan help. En grense kan wees net die ou wat langs my sit by die werk of die ou wat langs my in die bus ry of saam met wie ek in 'n ry staan in 'n supermark. Here, help ons hierin dat U gees werk deur ons en laat ons nie in die pad staan van U werk nie. Ons bid dit in Jesus naam. Amen. Baie dankie, baie sterkte en gaan na ons webtuiste Lewe met Ritme en kyk na die oefeninge ook vir volgende week en onthou môreoggend 6:00 op ETV. Kuier ons weer saam met Andries en die span in die erediens daar. Mooi bly, geseënde naweek vir julle. Totsiens.